In 2016, toe hy een van sy omstrede besluite as hoof van die nasionale vervolgingsgesag verdedig het, het advokaat Shaun Abrahams uitdagend verklaar en ek haal aan: "Die tyd is verby dat die NVG nie gerespekteer word nie." Nou, hy was destyds verkeerd. Die proses om die geloofwaardigheid van die belangrike instelling te herstel, kan eers vandag begin, danksy die uitspraak van die Konstitusionele Hof dat Abrahams se aanstelling destyds deur oud-president Jacob Zuma onwettig was en dat Abrahams sy amp dadelik moet ontruim. Abrahams was die argitek van sy eie ondergang, deurdat sy besluite die persepsie gevoed het dat hy oud-president Zuma buitengewoon ter wille was en gehuiwer het om vervolgings teen die Guptas en ander staatskapers in te stel. Welkom by kykNET verslag, waar ons begin met hierdie verslag van Lourensa Eckard. 'n Baie belangrike hoofstuk in Suid-Afrika se regsgeskiedenis is vandag afgehandel. Na uiterlike jare van onstuimigheid by die nasionale vervolgingsgesag, het die hoogste hof in die land bevind dat die aanstelling van die NVG-hoof, advokaat Shaun Abrahams, ongeldig is. Die hof het ook 'n paar sterk woorde vir oud-president Jacob Zuma, wat destyds die aanstelling gemaak het, gehad. Regter Mboiseli Madlanga het nie doekies omgedraai toe hy die stand van sake by die NVG beskryf het nie. The present litigation is rooted in a sorry state that has engulfed the NPA for a number of years. As the High Court aptly put it, since September 2007, the recent history at the NPA, quote, has been one of paralyzing instability, close quote. Die huidige krisis het in 2015 begin, toe Olusegun Hasana nog hoof van die NVG was. Volgens berigte was Zuma ontevrede met hom, glo omdat Hasana nie altyd na sy pype wou dans nie. Zuma se oplossing vir die probleem was om Hasana 'n goue handdruk van meer as 17 miljoen rand aan te bied. Hy het dit aanvaar en erken dat die politieke druk ondraaglik geraak het. Dit het tot Abrahams se aanstelling gelei. Maar verlede jaar het die Hooggeregshof bevind dat Hasana se verwydering ongrondwetlik was en dus Abrahams se aanstelling ook. Die saak is na die Konstitusionele Hof verwys, waar daar uiteindelik vandag uitspraak gelewer is. Die hof het beveel dat president Cyril Ramaphosa binne 90 dae 'n nuwe nasionale direkteur van openbare vervolgings moet aanstel. Die hof het bevind dat Zuma sy mag misbruik het. Hasana is ook gekritiseer omdat hy die goue handdruk in die eerste plek aanvaar het. It is difficult to comprehend why he would have settled on so huge an amount and from public coffers to boot. The inference is inescapable that he was effectively buying Mr. Nxasana out of office. In my book, conduct of that nature compromises the independence of the office of NDPP. Hasana het vandag se verrigtinge bygewoon en het na afloop van die uitspraak daarop gesinspeel dat hy nie eintlik 'n keuse gehad het nie. I didn't say I want to leave, give me so much money. I said I don't want to leave because I consider myself fit and proper. And it has been happening, and we're not dealing here with an ordinary citizen. We're dealing with the number one citizen of the country who had all the powers. Die DA-parlementslid, Glenis Breitenbach, wat ook voorheen 'n aanklaer by die NVG was, sê dit is nou tyd om skoon te maak. Die uitspraak is absoluut wonderlik. Almal in Suid-Afrika behoort verheug te wees. Dit beteken dat die strafregstelsel die nodige aandag gaan kry as die regte persoon nou aangestel word. Abrahams was klaarblyklik nie die regte persoon nie. En hy was vir al die verkeerdste redes aangestel. Nou dat hy uit is, beteken dit daar's ruimte vir 'n persoon wat die strafregstelsel ken, wat die nasionale vervolgingsgesag ken en wat met integriteit kan gaan en daai kantoor kan skoonmaak. Hasana sê hy hoop ook dat die uitspraak die einde van politieke inmenging by die NVG sal beteken. I hope that any president of this country should not be found wanting as the former president when it comes to NPA. Intussen het president Cyril Ramaphosa vanaand gesê hy sal môre 'n waarnemende hoof aankondig. Nou Pauli van Wyk van Daily Maverick sluit nou by my aan. Pauli, wat is jou kortliks reaksie op vandag se uitspraak? Dis die einde van die era van advokaat Shaun Abrahams.
Dis 'n uitspraak waarmee baie mense in Suid-Afrika baie gelukkig is. Dit laat natuurlik die waarnemersdeure wyd oop vir 'n nuwe aanstelling. Ons sal moet sien wie is die nuwe waarnemende hoof. En ek dink dit is een van die hartseerste stories van die afgelope dekade in die NVG. Shaun Abrahams was die beste kandidaat op papier. Hy was iemand wat in die vervolgingsgesag amper groot geword het. Hy het jare se ervaring as 'n vervolger gehad. Hy het geweet hoe werk die vervolgingsgesag. Hy was op papier was hy die beste kandidaat. En duidelik, soos Glenys Breitenbach gesê het, was hy vir die verkeerde redes aangestel. En hy het eintlik maar sy eie kans hier opgemors. Hy het sy situasie van vandag aan homself te danke. Nou, dis die einde van Shaun Abrahams wat betref die hoof van nasionale vervolgingsgesag, maar die uitspraak vandag het oor meer as meneer Shaun Abrahams se toekoms gegaan. Nie waar nie. Dit gefokus op die belang van die nasionale vervolgingsgesag in Suid-Afrika en die politieke inmenging wat ons die afgelope 10 jaar gesien het. Ja, die regter het hulle baie sterk uitgespreek daarteen. Die nou regsvraag was of meneer Hassana, wat meneer Abrahams se voorganger was, of meneer Hassana in 'n wettige manier laat gaan is. So dit gaan spesifiek oor of, en dit het natuurlik 'n wye invloed op goue handdrukke in die toekoms. Verseker. So meneer Zuma het in 2016 het hy meneer Hassana gesê, ons wil liewer hê dat jy nou jouself verwyder uit die posisie. Ons gee vir jou 17 miljoen rand vir jou moeite, baie dankie, daar gaan jy. Nou, dit is natuurlik met 'n verwysing na al die NVG-hoofde sedert die begin van demokrasie wat nog nooit hulle termyn klaargemaak het nie. En dit is 'n baie belangrike uitspraak verder vir die stabiliteit van die NVG. Die NVG is een van die belangrikste organisasies in die land. Elke probleem wat ons vandag het, elke persepsie van wetteloosheid, kan eintlik maar teruggetrek word na 'n justisiesektor, 'n valke, die polisie, die NVG wat werklik net nie hulle kant bring nie en heeltemal gekompromiteer is. En dit gaan die taak wees van die nuwe hoof van die nasionale vervolgingsgesag om stabiliteit terug te kry, integriteit en bovenal die vertroue van die publiek en ander instansies, want vertroue is eenvoudig verloor in die NVG. Jy som dit baie goed op. Die persoon wat hierdie pos gaan vul, sal die wysheid van Salomo hê. Hulle is natuurlik die hoofvervolger wat 'n baie wye jurisdiksie het dan en natuurlik raad sal moet gee aan al die provinsies se vervolgers ook. Maar hierdie persoon vorm ook deel amper van die uitvoerende gesag. Dis iemand wat gaan moet rapporteer aan die president, aan iemand wat gaan moet rapporteer aan die minister van Justisie. So dis 'n persoon wat met voete in verskeie kampe staan. En dit is natuurlik een van die redes waarom geen van die vorige hoofde dit nog ooit gemaak het tot hulle volle termyn nie. Dis 'n baie moeilike werk en is iemand wat die politiek goed ken, maar nooit gaan betrokke raak nie en sal sorg dat hulle sonder vrees of sonder guns sal vervolg, maak nie saak wie hy is nie. Jy noem nou die president Cyril Ramaphosa het in Februarie in sy staatsrede reeds spesifiek die NVG uitgesonder en gesê dis 'n plek waar hy wil skoonmaak en integriteit moet teruggebring word, stabiliteit moet teruggebring word. En dit het 'n hele tyd geneem. Ek meen van Februarie tot nou voordat hierdie dinge gebeur het. Dit is so, maar ons het gewag vir die Konstitusionele Hof uitspraak. So ons het dit vandag gekry en die Konstitusionele Hof uitspraak is reeds verlede jaar of die hofsaak is reeds einde verlede jaar aangehoor. En dit was een van die vrae waaroor baie Suid-Afrikaners getop het, is waarom neem die Konstitusionele Hof regters so lank? Ja. Wel nou weet ons, dit is ek het deur die uitspraak gewerk. Dit is 'n baie goed geskryfde uitspraak. Daar was 11 regters wat 'n volbank regters is in die Konstitusionele Hof. Hulle het almal volmondig saamgestem met 'n deel van die uitspraak. So hulle het almal saamgestem dat meneer Hassana was onwettig uit sy pos uit amper geboelie en so half gelok met 'n 17 miljoen rand goue handdruk. Ek praat van die carrot en die stick in die uitspraak, ja. Presies. En twee van hulle het op die ou einde net gesê dat hulle sou wou hê meneer Hassana moet terug in sy pos aangestel word, dat jy amper die status quo moet handhaaf voordat hulle ingrypende besluit geneem het. En 9 ander regters van die Konstitusionele Hof het gesê nee. Meneer Hassana was ook nie heeltemal bo verdenking nie. Hy moes sterk gestaan het, veral in die pos waar hy is. Ons het nou net gesê hoe wys hierdie mens moet wees en hoe standvastig hy moet wees. En jy het stabiliteit genoem. Hierdie mens kan dus nie, het die regters gesê,
homself toelaat om so 'n wortel voor die neus te aanvaar nie. En dit is hoe jy stabiliteit bring. Dit is hoe jy eenvormigheid bring deur iemand wat die moeilike besluite kan neem. Al maak dit van hom 'n onpopulêre mens. Pauli, dit vestig weer eens die aandag op die belang van burgerregte organisasies van Freedom Under Law, Corruption Watch en CASAC. Die Council for the Advancement of the South African Constitution het hierdie saak in Augustus 2015 gebring na die hof toe. En dis Augustus 2018. Dis 3 jaar, maar uiteindelik het dit vir ons gewys burgerregte organisasies se optrede werp wel vrugte af. Ja, dis 'n goeie punt om te maak. En natuurlik moet ons nooit die mense wat hierdie organisasies befonds vergeet nie. Dis mense soos ek en jy wat die algemene burgery is van die land, wat graag hier wil bly, wat graag 'n toekoms in hierdie land wil hê en wat omgee. Mense wat joernaliste befonds, mense wat soos solidariteit of 'n full Freedom Under Law of 'n Corruption Watch of 'n CASAC sal geld gee en sê doen asseblief dit wat nodig is sodat ons in 'n land kan bly waar regverdigheid heers. Ons moet afsluit. Die nuwe naam van die waarnemende hoof word môre aangekondig. Ek wil graag afsluit met die woorde van die hoof van van Corruption Watch, David Lewis, wat gesê het, "When the story of the battle against state capture is told, this day will be remembered as a major milestone." Merkwaardig. Baie dankie vir jou deelname, ons waardeer dit. Ons vat gou 'n blaaskansie, bly ingeskakel.